Die term Goeie Vrydag kom so van die 13de eeu af, waar die woord goeie net invervang is met die woord heilig, wat eintlik nou maar deel van die ontwikkeling van die simboliek was van Jesus se opoffering vir ons sondes, die verlossing wat ons op hierdie dag beleef, dat Jesus al die gewig van ons sonde gedra het, sodat ons 'n lewe kan hê en 'n lewe tot die volste toe. Hierdie was nie goedkoop nie, dit was ten duurste betaal. So van 9:00 die oggend af tot omtrent so 3:00 die middag is Jesus aan daai kruis. En daai oomblik wat hy sy laaste asem uitgeblaas het, was dit volbring. Ons ken ook hierdie dag as Swart Vrydag. Die rede vir Swart Vrydag is juis as gevolg van die feit dat ons herdenk die lyding en die pyn waardeur Christus is op hierdie dag. Daarom vereenselwig Christus homself met ons op hierdie aarde. God wat mens word om ons pyn en ons seer te beleef. 'n God wat jou verstaan, 'n God wat jou ken. 'n God wat huil wanneer jy huil. 'n God wat bly is wanneer jy bly is. Familie, mag jy op hierdie dag werklik daai vrede beleef. Mag jy sien dat Christus vir jou hierdie opoffering deurgegaan het, sodat jy 'n lewe kan hê en die lewe tot die volste toe. Mag jy op hierdie Swart Vrydag, hierdie Goeie Vrydag, jouself in daai situasie plaas waar jy besef dat al het jy dit nie verdien nie, is jou skuld betaal. En daarom vier ons Christus op hierdie dag.